Net so vinnige wenk oor presies hoe ek hierdie goedjies aanwend. Met die haar op die feeder is nie veel verskillend van oeverhengel nie, maar daar's twee metodes. Ek gebruik hy Korda crank op hierdie ene. Met basies die hoekie, 'n klein kort haartjie van braid en 'n klein plastiese stoppertjie. Dan die ander metode, daar's twee metodes, of op daai metode of op hierdie metode waar ek so 'n klein spike het op die hoek. Hier is nou net 'n ander vormhoek. Maar waar ek basies die een van hulle het die haar met die stoppertjie en die ander ene het die haar met die klein spike. En ek gaan gou wys hoe ek elkeen van hulle aanwend. Daar's verskillende maniere en verskillende ase wat ons kan doen. Kom ons begin by die mieliepitte. Nou, enige vorm van gegeurde pit is heeltemal reg, of selfs gewone pitte ook. Wat jy nodig het, is die hoekie wat gebind is met die haar en daai klein stoppertjie. Daai klein stoppertjie het gewoonlik 'n gaatjie binne-in. Ek druk bloot met so 'n toeltjie, is maar net 'n pennetjie, wat in daardie gaatjie druk, dan lyk hy basies so. Vat ek die mieliepit, druk hom deur die mieliepit. Daar sy. En jy kan nog 'n pit. Na gelang van die lengte van die haar, kan jy dan nou die hoeveelheid pitte, of jy kan eintlik die lengte van die haar doen volgens die hoeveelheid pitte. Jy kan hom met 2 of 3 of 1 hengel. Daar sy. Dis hoe hy lyk. En dit is met die pitte. Indien jy dieselfde methode wil gebruik, maar iets soos 'n floatie, of hierdie wat ek nou spesifiek mee hengel hier, is so zerootjie van fish. As jy hom hierop wil sit, moet jy net seker maak, as hy bietjie harder is, om eers 'n gaatjie deur te druk. Net sodat daai plastiese stoppertjie maklik kan deurgaan, so ek druk hom sommer so deur. Dan die stoppertjie op die pennetjie. En dan druk jy hom dwars deur hierdie ouetjie aan die ander kant uit. En dan sit hy so. Nou, wanneer ek hom gebruik, is as hy redelik lank lê, as die vis nie baie vinnig byt nie, en ek wil seker wees hy bly aan, veral as daar jong vis en vis in die area is, bly hy aan, dan gebruik ek hom. Alternatiewelik, die maklike manier is om hierdie ouetjie te hê waar die hoek slegs so 'n pennetjie in het. Daai pennetjie is maar net soos 'n spike, ons noem hom 'n spike. Dit is maklik om hom te vat met die tangetjie en dan kan jy jou asie vat. En die enigste ding is wat belangrik is, is dat hy moet dan redelik hard wees, anders dan val hy af. En daar sê, dis die vinnige manier, en veral as die vis vinnig byt, is dit baie maklik om hom so te doen. Maar as hy lank lê en hy word sag, en dan is ek net altyd versigtig dat hy uittrek en hy bly nie. As hy 'n harde ouetjie het, soos 'n wafter of 'n boilie of iets, dan kan jy hom so gebruik. And that's that. En daar is 'n paar verskillende maniere, op die stopper met die zero, stopper met die pitte en die spike met die zero. En dis hoe ek het doen op die feederstok.